Ons sit in die Suid-Kaap met 'n probleem. En die probleem is ook meer landswys ook. Begin het ook wereldwijd te gebeur. Waar daar minder kunstgalerije is, te praat van goeie kunstgalerije, om naartoe te gaan, om gevoed te word met ander dinge. Ek het nou gister rechtig waar by een waar een klomp mense gegroepeer was, wat uit die koppe uitsit en werk. En sulke werk, sulke goed is. Nou, die idee van kunst is om te kan communikeer. Om te kan iets uitbring van jouself. Nou kom ons by hierdie verskriklike ding van afkoppie. Elke koppie wat jy maak is 'n tipe van negatiewe ding wat uit jouself uitkom. Want waar is jou selfvertroue? Waar is jou honger vir wat jy doen? En ek dink, en onthou my, my plek is 'n kunstskool meer as 'n kunstgalerij. Ek kan op my een hand miskien, ek kan op my twee vingers wys na goeie galerije. Nie eers vyf nie. En ek dink die hartseer is dat die klimaat van 'n ontwikkeling wat mense veronderstel is om te kry, mense wat uitgehonger is, bestaan nie. Ek het dit gister en ek het toe besluit, ja, trap die mense uit. Praat oor wat werklik aangaan. Nie wat oulik en wat mooi is nie, maar wat laat my ongemaklik voel in wat ek doen. Wat maak my bedreig voel? Kom uit met die waarheid, want dit werk nie. Dit werk nie so maklik hier in die Suid-Kaap nie. En omdat dit nie maklik in die Suid-Kaap werk nie, sit ons met 'n moerse probleem by die skole. Julle kan maar daai woord uitsny. Kom by ons skole, ons kunsonderwysers is nie behoorlik opgelei nie. En almal sing dieselfde songkie. Weet, ons is so almal so gelukkig, ons is so almal so tevrede. Maar ons moet ontevrede voel wanneer dit by die letterkunde kom, wanneer by die musiek kom, wanneer by die beeldende kunste kom. Raak kwaad. En ek is vanoggend so 'n bietjie kwaad. In die sin dat die frustrasie, hoekom is dit dat almal dieselfde goed doen? Jy weet, almal so selfvoldaan. Want daar is baie goed wat 10,500 rand vir 'n povere werkie gevra word. Hopende wat? Waarvoor? Ons kan dit nie toelaat dat die prys die bepaling gee of dit 'n goeie of slegte werk is nie. En ek wil terugkom, verwys na myself in die sin dat ek 'n verskriklike wye opleiding gehad het. Ek is in beheer met sekere goed, goed wat ek nie verstaan nie, fors ek na, soos daai Guernica skildery wat gebaseer is op Picasso se Guernica, toe daai dorp in die noorde van Spanje plat geskiet is, en het my getref. Want Afrika is besig om te gebeur. Ek probeer 'n storie vertel, nie blommetjies nie, nie vissershuisies nie, maar die werklikheid wat ons slaan op hierdie tydskrif van ons lewe. En ek voel dit is tog wat kuns behoort te wees. Die profete wat sê pas op, hier is gevaar. Dan kom jy soms dat blommetjie nie mooi nie. Hy sê stof. Dit gaan ons so mooi lyk by die gordyne en die matte. Dit is mos die type van ding wat hier gebeur. En sodra dit by die matte en die gordyne, dan verdwyn die arme weg. Want hy kan nie uit, sy boodskap is daarmee heen. Dit is weg, vir ewig en altyd. Want as die matte verander, moet die prentjie ook verander. So ons sit met 'n tipe van 'n terugsit, en ek het gister werklik waaroor
daar's plekke wat ek ingestap het wat ek gedink het. Oh, en dis honderde, dis hierdie vervoerband conveyor belt kind. Jy sit daar en die goed kom so verby en sit met 'n kwast. Chop. Nee, hierdie gaan te vinnig. Chop, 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 chop. En jy aan die einde jy's toch so gelukkig wat jy het gadgets gemaak. Jy het gadgets gemaak vir die tannie wat langsaan woon. Want sy het vir jou gevra om iets te doen vir haar matte. Maar, en ek het hier so, wat weet hierdie hele ding, hierdie is bietjie skrikwekkend hierdie verslawingstekening wat ek doen. Maar daar is een periode wat ek wou dit uitbring wat gaan aan. En ek het toe metafore gebruik. Dit is nog een ding, mense gebruik die metafore in hulle kunst nie. Dit is maar nou net ook weer, wat ek nou was daar interessante praatje oor die radio, nou oor tatieme rechte. Hulle gaan nou stop dat jy af kan kopie en hulle kan jou voor die hof daag. Want jy steel. Jy steel. Dat jy toch so gelukkig. Ek het dit gedoen. Jy het dit nie gedoen nie. Jy het 'n ander ouse werk idees gesteel en nou hang jy dit op en jy sit jou naam daaronder en jy is toch so gelukkig. En allemaal kom die party toe en sê, ai jende, is dit nou nie oulik nie. Ek het gister een pink ballerina gesien. Ek, oh, aangevraag. Die pirouette so uit die prent uit verdwijn. En die type van ding waarmee ons sit. En die ding wat ons kinders mee opvoed. Ons kinders gaan die kunst galerije toe nie, ons kinders gaan die bibliotheek toe nie, ons kinders is nie honger meer nie, ons is nie, ons hongerte word gestil deur verdowingsmiddels. En ek wil, ek het besoos, ek sê, ek het, wat het nog? Richard Brother. but you know, it is sometimes very frustrating for me. Yesterday too, certain person came to me and said these sort of little pictures painted from number one to I don't know what, and this woman came to me, now I just needed a break, and she said to me, wat een dink jy het ek gedoen? Jy sien daai ding, watter een het dink het ek gedoen? Wat het ek gedoen? Hoekom wil jy hê? Die werk moet vir homself kan praat. As van my werke in Timbuktu moet beland, moet daai werk nog kan praat. Al praat hy Arabies, al praat hy Afrikaans, al praat hy Khoisa, of wat ook al. Ons is te eng, en ek dink nog een ding is, en ek wil nou nie, ek is nou baie gretig oor ons dorp wat moet ontwikkel, waar ek altyd bietjie teensinnig was, en ek wil my gewig nou in die toekomst ingooi, uit 'n opvoedkundige oogpunt, nie of daar 'n mooi raam om die blerrie ding is nie, dit is ook ding, 'n vergulde raam, 'n pragtige prentjie. En dit is oorverdowend absoluut as jy daarna kyk. Maar die raam doen die ding, sies toch. Maar in elk geval, ek het nou hier so gister goed hier neergeskryf en soos prentjie pink. Die goed wat jy nou oorhaal kry. Dit word prentjie pink genoem. Nee! Ons moet ophou daarmee. En nog een ding is, ek was in die, en ek gaan prompt uitpraat, in die museum in Jones, waar daar een kunstuitstelling was van een of ander kunstbeweging. Nou kom ons op een stadium waar nou al pink strikke en blauw strikke en gouwe strikke toegekend word aan die skilderij. Wie is een wenner en wie is een halve wenner en wie is nie een wenner nie en wie gaan huis om te gaan huil? Oh. Al die nonsens en dit sê niks. Ons verwar die mense wat graag na kuns wil kyk.
deur 'n eerste prys en 'n tweede prys en 'n derde prys en 'n vierde prys en 'n vyfde prys tot die goed so by die deur uitloop. En ek was bitter ontsteld geweest daai dag toe ek uitstap. En jy weet, ek dink ons groot sonde onder andere ook met hierdie kompetisies. Met hierdie kompetisies. Ons neem partykeer goed weg van mense wat eintlik wie se werke besonder goed is. Maar omdat die reëls sê dit is hoe dit gedoen moet word. Kuns het nie reëls nie. As die mense net kan verstaan, daar is ook nie reg en verkeerd nie. Werk die ding of werk hy nie? Dis hoe ek met my studente hier werk. Dan het ons 'n oop diskussie daaroor. As iemand vir my sê maar wat's verkeerd as ek weet nie wat's verkeerd nie. Kom ons kyk of dit werk en sê ek vir die studente, kom julle nou almal na my toe. Kom ons diskuteer hierdie proses as 'n groep. Ek het nie een persoon gister gesien waar ek was by 'n spesifieke plek nie waar mense vrae gevra het nie. Maar toe ek die ballerina sien, toe besluit ek vlug. En dit was die som totaal vir my gewees dat ons tog, ons praat oor boeke onder mekaar, daar's boekeklubs en ek dink dit word met alle erns gedoen. Daar's meningsverskille, maar daar's nie meningsverskille want bespreking van kunswerke kom nie. Waarom is dit? Hoekom is dit besig om te gebeur? Ek ben die ding is, kyk, die stryd om galery in George, wat eintlik die bakermat, in aanhalingstekens, was vir die kunste, vir vernieuwing, vir al die type van vergoed. Waar is hy? Weg. Waarom? Wel ja, en dit is die geen ondersteuning nie. Ons weet hier in ons dorpie ook, ek ben daar is 'n kroeg ook nou hier so, maar in elk geval, jy weet so goed ontwikkel hier, baie lekker. En ek dink, dit is wat ek wil sê, ek dink, wat ons gaan doen is, ek wil nie meer sê, en ek dink ek, miskien, genoeg gesê, maar daar is een woord wat ek nou hier sê, tydloosheid. En ek wil daarmee by eindig, tydloosheid. Rembrandt was tydloos geword, hoewel hy arm dood is. Van Gogh moes homself doodskiet. Maar die werke praat nog steeds. Daai ballerina sal oor 10 jaar so oud wees, hy sal nie eens meer 'n huppel kan doen nie. En dit is die groot probleem waarmee ons het. Vra, kritiseer, doen dit. Dit is ek wat in die akademie was vir klomp jare, en goed, ja, dit sal lekker wees, mens partyke terwyl ek klas gee hier instap, en miskien help met halwe oor hoor wat ek te sê het, of net deur loop en kyk hoe die studente werk. Ja! Maar hierdie klomp mense wat ek gister gesien het, uit hulle koppe uit, skouder. En dit is blommetjies, en dit is sulke goeitjies. Die gevoel, die lewe, die sappigheid, wat uit 'n plant uit kan kom, is nie daar nie. Kan net sowel 'n plastiese blom wees, wat jy gou daar by ouke bazaars gaan koop het, om te teken. Maar nou daai vinnige, lewensloosheid. Ek gaan nou, goed, ek het nou lewensloos en tydloos. So julle moet nou, maar nou gaan ek vir julle 'n onthulling doen. Die onthulling is nou die toppen van die kruks van die kreatiwiteit. En ek wil nie baie oor myself sê, maar toe ek in Londen aangekom het, was dit die toppunt van baie interessante kunsbewegings, en dit was nou, weet, my groot hero daar is Magritte, met
kon terugkom. Ek is nou baie verward, maar in elk geval. Ek gaan nou vir julle wys wat ek nou die dag begin het doen. Net uit 'n ander syd. Net uit 'n ander syd om te kan sê, maar jy sit ons ander maniere ook om kunst te doen. Jy het nie net verf nodig nie. Jy het nie net potlood nodig nie. Jy het ook ander goed. En omdat ek Robert Rauschenberg, wat ek nou wil vermis, daar hier met topmense in die popkunst byvoorbeeld, het my uitgeslaan as 'n jong mannetjie wat in Londen aankom en nou daar moet gaan studeer. En ek weet nie wat my getref het nie. En is snaaks hierdie siklus wat ewe skielik jou beet vang en sê, maar hoor dis so, dink so 'n bietjie terug. En ek gaan nou hier verwys waarmee ek nou besig is. Dis nie te sê dat dit die begin en die einde is nie, maar dit is die tydloosheid van wat ek daar beleef het en wat nou hier gaan gebeur. Ek weet nie waarheen dit gaan nie, maar ek hoef nie oom Berend van Skalkwyk se werkie te gaan kyk omdat hy miskien dieselfde doen nie. Nou hierdie is 'n nuwe Spies Venter, not for sale, it's still being panel beated, jy weet, so, maar ek gaan vir julle wys. En dan gaan het, as julle vra, ek gaan 'n paar goedjies uitwys. Ons ken van die wat julle hier gaan sien. Ons ken vir Marilyn Monroe. Ons ken vir Kennedy deur die sekere kunste. Maar julle gaan nou sien wat ek met hulle gedoen het. Ons ken Coca-Cola. Ons ken daai goed wat ek nou hier begin gebruik. Ja, ek is op 'n wonderlike, opwindende reis van Jesse man. O, as ek weer 80 word, dan sal ek met julle praat. Ja. Ek kom net hier so. Wow. Ja, sehr.